Ja, gentle way, daar sê gentle in die gentle way. Maar laat ek julle gou net baie mooi vertel net. Ek dink baie van ons het nie moed, het nie moedig of aanvaar nie die ding as Jesus ons kom aanraak op 'n gentle manier. Ek dink ons word baie keer soos Paulus kom en hy moet ons slaat en hy moet ons hart slaat. En ek sê vir julle dit is partykeer nodig. Ons sê vir die Here kom raak ons aan op sy sagte manier. Maar ek sê vir u ons het nodig. Ek in elk geval het nodig gehad dat die Here my kom aanraak met 'n bang hoor. Want anders het ek nie geluister nie. Ek dink was net so hard kom gewees soos Paulus en ek het gedink wat ek glo. Niemand gaan my daarvan afwys nie, maar toe wys die Here net vir my niemand nie is wyd hoor. Niemand is nie. En hy het gekom en hy het my aangeraak met 'n bang. Soveel so dat ek een oomblik verlos is van baie dinge. Amen. Van baie dinge. Wat mense met my gepraat het, pastoor het my gepraat, ag, vriende het my gepraat, almal het met my gepraat en van al die kerke was by my gees en het absoluut niks gehelp nie. Want die woord van die Here sê niemand is so doof soos die ene wat hoor het maar nie wil hoor nie. Of nou ons ken hulle ook mos net. Ek weet ek was kind van hulle. En dan sê ek ook daarso niemand is so blind soos die ene wat kan sien maar nie wil sien. Nou ek was stokblind gewees. Ons was ook blind gewees want toe sê vir 3 dae heeltemal. Toe kon hy regtig absoluut niks sien. Toe kon hy ook nie sien. Hy kon gesien het, maar toe wil hy nie sien nie, toe kon hy nie sien nie, toe wil hy sien, so toe sit hy met mekaar, en toe kon hy sien op die einde van die dag, toe sien hy, alright, maar die Here praat met hom deur die visioene, hy sê van tot die persoon sy naam, Ananias was sy naam, hy gaan nou so toe gaan, hy gaan nou op die pad, wat is hy pad sy naam? Die pad praat die baas gehoor, dan onthou daar, hoe moet jy kan ook nie alle antwoorde vir ons geven? Was iemand anders ook gaan sê? Op die pad van Damascus toe, toe hy Damascus aankom en hy daar so gesit het en sy eie ellende gekrepeer actually, want dit is wat gebeur het, want hy het nie geweet wat met hom aangaan nie. Luister, hy was 'n groot man al gewees en hy blind geword en hy kon dit nie verstaan het nie. Hy sê die woord sê dat hy was so blind gewees dat mense hom moes weggelei het. Nou hierdie fanatiek wat vir die kerk was en teen Jesus was, daai fanatiek het daarso gaan sit vir 3 dae en in homself gekeer gewees en hy het nie geweet wat aangaan. Hy weet hierso praat iets met hom en iemand baie tog geweet. Hy sê wat hy gevra toe die Here met hom praat. Toe vra hy: "Wie is die Here?" Is dit nie? Toe weet hy. Dit is God wat met hom praat, Jesus. Heilige Gees wat met hom praat. Is dit nie amazing nie? Ons het 'n bang nodig, wat ek julle vertel, baie van ons. Party van ons het nog wou vir daai bang, ons het nog 'n vuisel of 'n klap op nodig. Net om 'n bietjie wakker. Net so partykeer kos dit ons. En ek dink elkeen van ons is in 'n mate so iewers in ons lewe dat dit moet kom, dat dit moet verlaat, dat ons moet voel of God met sy Gees kom, ons aan ons skouers so vat. En hy vat ons net en hy skud ons. Net so. En sê, luister, kom nou net 'n bietjie reg. Dis nou tyd. Kom nou net 'n bietjie reg. Daai, wat hy vir ons wys, maar luister, ek is nog steeds in beheer. Jy's nie beheer, maar dink jy dit? Jy is nie beheer. As ons die psalms gaan lees, sien ons oral se Dawid het gekerm. Daai seuns van Korag, hulle hoor jy kan dit gaan lees. Hulle het so gemoun en gekerm en dan praat en hulle sê, ja, maar die het met dit gedoen en die het met dit gedoen. En dan kyk ons, wat is, Konita, wat sê psalm wat jy gepraat, 109, nê? Psalm 109. Psalm 109 is 'n psalm wat jy moet om gaan lees, wat hy sê, daar is ook die mense wat om te na kom, wat die Here met hulle moet doen, want dit is iets verskrikliks. Dis raar dat dit is eintlik letterlike woorde daai hele vloek wat uitgespreek word oor die mense wat om te na die skrywer te nakom in weet en daai goed dit is so maar hulle kerm so baie daarso en ek sê kerm daarso maar uit sy hart hulle het hulle harte uitgestort en dan het hulle harte uitgestort in die tyd wat die nood groot was en ons ken as ons psalms hoor dan hoor ons Dawid
Kom nou, is dit nie so nie. As ons iets wat is, ons lees besaam met Dawid. Maar die besaam is nie van Dawid nie. Dit is nou maar so jy kan gaan kyk. Daar is baie besaam wat nie van Dawid is. Daar is van Moses geskrywe, daar is van Seuns van Korah geskrywe en daar is daar nog 'n paar ander skrywers, as ek reg is, het soos 6 of 7 skrywers van die besaam. Ons gaan gaan kyk julle, veral as dit tel as hulle kom en hulle gaan kyk na die tyd terug. En hy praat baie van die tyd wat die volk in Egypte land was en hulle uitgelei was. Wat hy daar so is, wat hy die mense herinner. Kyk, dit is toe nou al 'n baie, baie lang tydperk. 'N paar paar duisend jaar na dit wat hulle in Egypte land uitgelei is, wat dit nou, wat hulle nou daai goed beskrywe en hulle herinner daai tyd, vandag se geslag van wat het God vir hulle gedoen. Dit is ons moet dit lees. Dit is dit, en selfs met Jesus toe hy in die tempels gekom het, en hy in die sinagoges en so, en hy het gelees en so, het hy die profete gelees, en die boeke van Moses gelees, daar was nog nie die Nuwe Testament nie. Hy het gelees, en vir die mense beduidelik, maar luister, dit is hoe dit werk. Vandag is die goed vervul, wat ons nou hierso van lees, en hy het in Jesaja en Jeremia gelees. So ek, dit is, wat ek vir u wil sê is vandag, is ons het nodig om 'n sekere en 'n spesifieke geloof in Jesus Christus te hê. Om te kan besef dit wat hy doen. Paulus het nie geloof in Jesus gehad nie, totdat hulle nie weg gehad nie, want hulle dit genoem in die begin, het hulle genoem dit is die weg. Wat se weg is dit? Jesus, luister hierso. Hy het dit so genoem, maar Jesus het gesê, hy sê, ek is die weg. Ek is die waarheid en ek is die lewe. Daaraan is die hele evangelie, as jy dit so gaan vat en opbreek en jy sien wat dit is, wat is die weg? Ons doen alles wat God vir ons sê. Wat is dit? Jy moet die Here jou God lief hê met alles wat binne in jou is, jou hele hart, jou hele verstand, al jou mag, al jou krag en jou naaste soos jouself. Wat is dit? Is die weg. Wat is die waarheid? Die weg is ook ons moet Jesus gaan uitleef. Wat is die waarheid? Die waarheid is wat God gespreek het. Dit is die waarheid. Wat is die waarheid? Jesus het God het sy seun Jesus vir ons gestuur. Na 3 dae het hy opgestaan en hy het opgevaar het vir ons trooster gegee. Alles wat geprofeteer was in die Ou Testament is dit die werklikheid geword. Dit is die waarheid. En dan sê ons het die hy sê ek sien weg die waarheid in die lewe. Dat ons met die lewe, wat se lewe is dit? Dis die ewige lewe, nie die ewige verdoemenis nie, die ewige lewe. Dit is wat ons kry. Dit is waaroor dit gaan, en ons moet 'n geloof hê in Jesus Christus. Ons moet 'n geloof hê in God, en ons moet 'n geloof hê in die Heilige Gees, by die werking van die Heilige Gees, om ons moet geloof hê daarin, om te weet maar hy is daar. Hy is daar vir ons, luister mense. God het gekies om sy Heilige Gees oor ons as mense uit te stort, dat hy ons raadsman en ons leidsman is. Ons moet hom gaan vra, wat is dit? Ons moet hom gaan vra, hoe is dit? Ons moet vra waartoe ons gaan en ons moet vra hoe moet ons daar kom. Hy gaan dit vir ons wys. En ons begin dan deur hierdie woord van God te bestudeer. Ek wil hê julle moet saam met my bly na Efesiërs 1 toe. Ons gaan leer daarso so 11 tot 14 gaan ons lees. Nou ek het die vorige keer het ons 'n bietjie gepraat oor hierdie oor. Onthou julle ons het gepraat oor die seël. Hoe is dit om verseël te word deur die Heilige Gees? Kan julle onthou? Ons het, hallo, gaan jy onthou van dit? Die wat nie, maar ons het gepraat oor die verseëling van die Heilige Gees. Wat beteken dit? Absoluut, wat beteken dit? Nou, ek wil nou weer, nou daar is verskrikker baie informatie in hierdie 3 versies net vasgevat. En ek dink as ons gaan en ons gaan kyk in die hele Bybel, kan 'n mens vir omtrent 'n maand, elke aand of elke dag 'n bietjie gesels oor 'n spesifieke stuk en dit gaan elke keer iets anders te doen. Met die wysheid en die kennis, die insig en die goed wat daarso is van God wat hy dit vir ons gee. Maar kom ek lees net vir julle dan wat ek vandag oor wil praat is, wat beteken dit om in Jesus Christus te glo? Wat is dit? Wat daai konsep, wat beteken dit? Wat beteken dit om in Jesus te glo? Nou ek wil vir julle 'n paar skrifgedeeltes wys daar. Maar kom ons lees eers Efesiërs 1 vanaf vers 11 tot 14. Hy sê in hom en wie ons ook 'n erfdeel ontvang, ons is erfgename van hom. Hy hom, as jy vorentoe gaan kyk, hy sê Paulus praat daarso van Christus. Hy sê net die vorige vers kan jy dit sien daarso. Hy sê ons het
in hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, ons is mede-erfgename van hom, het nadat ons van tevore daartoe verordineer is, ons is bekragtig daarteen in ooreenstemming. Hoekom is ons bekragtig? Ons is in ooreenstemming. Dit is in ooreenstemming met die voorneme van Jesus, wat alles werk volgens die raad van sy wil. Hy het aarde toe gekom om ons die krag te gee, om ons te bemagtig om erfgename van hom te word, mede-erfgename van hom te word, sodat ons deel van sy huisgenote kan word. Dit is wat hy om hom aan te neem as ons persoonlike verlosser en saligmaker. Hy sê vers 12, hy sê sodat, hoekom moet dit goed gebeur? Hy sê sodat ons kan wees tot lof van sy heerlikheid. Ons laat ons kan uitleef dit wat hy is. Laat ons sy naam kan groot maak, want hy het gekies, God die Vader het gekies, dat hy homself kan leegmaak in van sy goddelikheid en aarde toe gekom het as 'n mens. En mense, hy is gebore uit 'n maag. Die nuwe vertaling sê hy is gebore uit 'n jonkvrou. Dit sê absoluut niks nie. Hulle vat die maagdelike, die wonderlike, die wonderwerk wat daar gebeur het, vat die nuwe vertalings weg en sê jonkvrou het swanger geword. Dis baie jonkvrouens wat swanger word. Maar is nie jonkvrouens wat swanger word terwyl hulle maag is. Dit het net een keer gebeur. Dit het met Jesus geboorte gebeur. Die conception of Jesus. Hy sê, ons wat reeds tevore op Christus gehoop het. Hy sê in vers 13, hy sê, wie julle ook ons as kinders van mense, praat die kinders van die Here, onthou dit. Hy sê, wie julle ook, nadat julle die woord van die waarheid, julle swaarde, daai wat julle, die evangelie van julle redding, ek is die weg, die waarheid in die lewe, onthou julle dit, dis daai, wat gehoor het, ons het gehoor, ons het nie net gehoor, ons het geluister. Dis hoe ons kinders van die Here is. Ons het geluister, ons het gehoor iemand praat. Ons het gelees hierso, met ander woorde, ons het dit ingeneem, ons het dit ook gehoor. En ons het geluister daarna. Dit beteken ek het dit gehoor en daar was 'n aksie gewees. Baie keer van ons sê ons hoor dit, maar ons luister nie. Met ander woorde, dit gaan nie een en dit gaan daai kant uit. Ons moet luister. Ons moet dan die woord hoor, ons moet iets hoor. Ons moet dit in ons verstand kan verwerk. En ons moet 'n besluit neem om 'n aksie te laat plaasvind. Daar moet iets gebeur. Ons kan nie net apaties staan ten opsigte van dit nie, maar dan is dit soos die saad wat geval het op die klippe. Absoluut niks het gebeur met dit. Hy sê dit is die evangelie van julle redding gehoor het en wie julle nadat julle ook geglo het verseël is met die Heilige Gees van die belofte. Die belofte is die hele Ou Testament en met Jesus self wat hy beloof het. Hy het 'n belofte gegee van die uitsorting van die Heilige Gees. Vers 13 wil ek nou net weer lees. Hy sê en wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die evangelie van julle redding gehoor het en wie julle nadat julle ook geglo het. Daai en nadat julle luister hierso wat hy sê. Hy sê ons het die woord van die waarheid gehoor. Die evangelie van ons redding, dit is wat die woord van die waarheid is. Hy sê ook in wie julle dan en wie ons dan, nadat ons geglo het en daar iets gebeur. Nou daai geglo het, dit is wat ek wil oor praat. Vandag, hy sê ons moet nou ophou verstaan, dit is maklik om te sê ek glo. Ek glo in Jesus Christus, kom, wie glo in Jesus Christus? Kom sê my, wie glo, nou nie skaam, jy glo in Jesus Christus, almal, okay. Kom ek sê vir julle, die duiwel glo in Jesus Christus en hulle sit. Alright, nou wat is die verskil? Kom, ek gaan dit sommer blaatant sê. Die ene is duiwelse geloof en die ander een is goddelike geloof. Hallo, julle hoor wat ek sê, né? Julle hoor wat ek sê. Met ander woorde, ons kan kies wat ons wil doen. Ons kan kies, ons het daai keuse wat ons kan doen. Ons kan God glo, die Vader, die Seun en die Heilige Gees glo en ons gaan sit in. Ons kan sit daarvoor want ons kan weet hy is almagtig. So of ons kan God die Vader en God die Vader vir die Seun en God die Heilige Gees glo en ons kan uitbars en oopbars van opgewondenheid en van die vuur en die krag van die Heilige Gees wat deur ons vloei. Kom aan, daar's 'n verskil. Want julle weet die duiwel kan nie die Heilige Gees ontvang nie. Julle weet dit, né? Ja, die duiwel kan nie die Heilige Gees ontvang nie. Hulle kan glad nie die Heilige Gees ontvang nie. En baie van ons mense, ek praat oor die algemeen, nou nie die kinders van die Here, is mense is van regwaar van duiwels besete.
al besef hulle dit, dit is reisde mense, dit is alles wat Bybels beseerde, kom ek verduidelik vir hoekom ek so sê. Kom ons gaan kyk na mense wat in drugs en alkoholisme en in enige of ander verslawings in verslawings vasgevang is daar. Die Heilige Gees kan nie daar binnenin opperheid en funksioneer voordat die persoon nie self leeg geword het van die gemors waar hy binnen kom. Kom, hulle verstaan jy dit. Hulle, is jy by my? Is jy by my? So ons verstaan dit. Met ander woord, ons kry twee gelowe, ons kry twee daar so, die duivels, hulle het die woord van die Here sê, die duivels glo ook in hulle sin. Luister, die Satan weet precies wie is God. Hy weet precies wie is God. En sy trabante, sy die gevalle engele, die demone, die gevalle engele, wat ons hulle noem so, hulle sin dit ook, want hulle weet, God is wat, hy is nie machtig, hy is wat, hy is almachtig. Wie die Satan en sy demone geskape? God het hulle geskape. Hallo? Met ander woorde, hulle reken, omdat hierdie bril is gemaakt, hierdie bril is dit iemand gemaakt, nee? Hallo, as jy is by my, hierdie bril is dit iemand gemaakt. Nou kan hierdie bril kom, en hy kan in opstand kom, teen die persoon wat hom gemaakt het, en gesê, ek is oor as jy. Hallo, hoor jy les, ek wil nie ons moet verstaan, Ek kan nie anders dan om die woord stupidity te gebruik. Ek kan sê iedere, dit is een mooi woord, maar ek kan nie, hoe kan ons as mens, wat geskape is, deur God die Vader, in opstand kom, teen God die Vader, en vir hom vertel, hy is nie goed genoeg. As hierdie bril breek, wat gebeur, kan hy homself recht maak. As die horlosie breek, kan hy homself recht maak. Absoluut nie, hoe gaan dit gebeur? Hy gaan nie, iemand moet hom recht maak. Met andere woorde, iemand het hom ontwerp, hallo? Iemand het hom ontwerp, iemand het hom gebouw. Iemand het hom gekreëerd. Luister wat ek sê, al het hulle wat so goed gevaard, iemand het nog steeds gemaakt. Iemand het het gemaakt. En die ding wat gemaakt is, kan nie bokant dit wees, of bokant die wees wat hom gemaakt het. Is jylle met my? Ons kan nie bokant God wees. Die engele kan nie bokant God wees. Nooit nie. Want die bank, ek vat eenvoudig die bank, die kamera, die bakkiesabat, kan nie bokant dit wees wat om die ding gemaakt het. Absoluut nie. Absoluut, absoluut nie. Wat beteken dit? Om te glo, verlossende geloof, dit is wat ons moet doen. Kom ons kyk na Hebreërs 11 vers 1. Hebreërs 11, jy moet eerst te blij, luister net nie so. Jy is veronderstel om by hierdie tyd al te ken. Hy sê, wat is geloof? Geloof is wat? Geloof is een vaste vertrouwe op wat? Kom, help my. Sê jy? O, daar sê op om die onderwijs, sê die sê die sê die sê, sê die 500-600 kinderkies, hoeveel was daar die vorige, die laatste keer? So sê, daar sê 600 kinders, ons was al laag geweest, dit is amazing, hoor. So, dit is ons, dat geloof is dit, op dinge wat ons hoop, wat ons nie, nog nie kan sien nie, he, maar wat? Ach, jy help nog. Daar sê, dit is een bewys om dinge wat ons nie kan sien. Met ander woorde, my vry vertaling, ek het dit voor het ek het nie. Kom, dit is ons die makkelijkste om het te onthou. As iemand vir my sê, wat staan in die 11 vers 1, en sê, ek het dit voor het ek het. Dan sê jy, ek het sê, gaan lees dat, dit is precies wat het beteken vir my. Kom nou, dit is ons so, dit is goed wat ons sien. Hoe weet ons, God gaan aan ons voorsien? Luister, sê vir my, wie het baie gewaarie met die, maar jylle mag nou nie jok, nie, jylle mag nie liegen, nie. Wie baie gestres is over die COVID en die finansies en al die klas van jou? Kom, nie skaan, jy het hulle gestres nie. Alright, nou die wat nou gestres het, nou praat ek met die wat gestres het.
Wat het gebeur? Het God aan jou voorsien? Absoluut. Absoluut. Met ander woorde, ons het die dinge wat ons op hoop het, goed wat ons nie kan sien nie, het ons in ons geestesoog, het ons dit gesien en sê, ek wil dit hê, dit gaan kom, my God wat ek dien, gaan aan my voorsien, en jy sal my nie groen. My God het aan my voorsien. Awesome. Dit is geloof. Die Hebreërs 11 vers 1, ek het dit, voordat ek dit het. Nou kom ons en ons sê, Efesiërs 2 vers 8 tot 9, ons gaan daarso, en dan sê hy sê, want uit genade, luister hierso, onthou ons praat, wat beteken dit om in Jesus Christus te glo? Hy sê, nou hierdie ding is ook nou verwysing na Johannes 3 vers 16, wat is Johannes 3 vers 16? Moet jy nou nie antwoord, wacht jy nou eerst, kom nou, en nou moet jy maar die antwoord nie, ja? Ja, maar jy is die pastoorse vrou, jy moet ook. Want so lief het God die wereld gehad, come on mense, come on, laat hy sy eniggebore seun vir ons gestuur het, so dat, en hy het ons gesterf, so dat wat, so dat die wat in hom kan, so dat die wat in hom glo, wat met hom kan gebeur? Ek hoor nie, sê ek, die ewige lewe kan beërwe. Come on, nou hierso, dit is die self, dit is die verwysing na, hy sê, wat uit genade het ons het verdien? Nee, glad nie, die teendeel ons moes allemaal jou toegegaan het. Hy sê, om deur genade is ons gered, luister hierso, hy sê, deur die geloof wat nie uit jou self uit is nie, hy sê, dit, die geloof, is een gave van God. En daar is wat ek hier langs aan geskrywe, ek sê, dit is onverdiende goedheid wat ons ontvang in die hand van die Here. Hallo, come on mense, come on. Dit is dit, hy sê dan vers 8, vers 9 sê, hy sê nie uit werke nie, ons dink ons as ons nou net goeie werke doen as ons gered, hy sê nie uit werke nie, so dat, hoekom nie, so dat niemand mag glo en sê, ek het goeie werke gedoen, dis om met hemel toe gaan. Hy sê, want ons is sy maaksel, ons is sy geskape wesens, nee, geskape in Christus Jesus tot goeie werke. Luister, met ander woorde, ons is nie in staat om goeie werke te doen, hoor wat ek sê, hier is baie mense wat nie die Here aanbid nie, wat ook goeie dinge doen, en dit is baie op die manier waarop opgegroot het, en dit is nie wat ek sê hier so nie. Ons kan nie sê, ons doen goeie werke, en daardeur gaan ons die ewige lewe ontvang. Dit is my punt op hierdie saak. Ons moet die Here Jesus Christus aanneem as ons persoonlike verlosser en saligmaker. En as gevolg van die feit, dat hy genade oor ons uitgestort het, hy onverdiende guns, hy onverdiende goedheid, daai wat ons gee, en hy gee vir ons, luister, ons het ook nog gelees, hy gee vir ons die geloof, kom, hy gee vir ons die geloof, ons moet dit net kan vat en met dit kan stap, daar sê hy, so dat ons nie, niemand, ons kan nie uit goeie werke doen, en dan roem daar uit nie, hy sê, want ons is sy maaksel, ons is geskape in Christus Jesus, tot goeie werke. As ons kinders van die Here is, dan, ek sê nie Christen nie, ek sê kinders van die Here is, dan sal daar goeie werke uit ons uitvloei. Dit is die vrug van die Gees wat nie kom. Hy sê, dit wat God voorberei het, so dat ons daarin kan wandel. Awesome. Efesiërs 2 vers 1, kom ons kyk, hy sê, en julle het een lewend gemaak. Weet julle, het ons lewend gemaak. Ons was dood, wees daar. Hy sê, ons was dood. Deur wat? Hoekom was ons dood? Deur al die misdade wat ons gedoen het, en deur al die sondes was ons dood gewees. In ander woorde, ons praat hier so, die woord van die Here praat hier so van die dood, die ewige dood. Nie die liggaamlike dood nie. Nie die liggaamlike dood nie. Ons praat van ewige dood. Wat is dit? Ons sal in die hel beland, die poel van vuur, ons sal daarin gewerk word. Dit is wat hy bedoel. En ons sal goddeloos wees daar, godloos. God sal nie daar wees nie. Waar gaan hy wees? Hy gaan in die hemel wees, hy gaan in die paradys wees, hy gaan daar wees in sy koninkryk, daar waar ons allemaal graag wil wees,
Ek weet nie hoeveel van ons gaan daar kom en tot die einde toe, soos Paulus gesê het, ek het tot die einde toe, ek het my wedloop voltooi, ek het volhard tot die einde toe. Hoeveel van ons gaan daar so dan wees wat die Here vir ons gaan sê, mooi so my goeie en getroue diensknegt. Mooi so. Jy is welkom hierso. En vir hoeveel van ons gaan hy sê, praat my kinders van Here, gaan hy sê, gaan weg van my af, jy werker van ongeregtigheid, maar Here, ek het in die naam, het ek mense gesond gemaak en ek het vir hulle gebid en ek het dit gedoen en dit gedoen en dit gedoen, dan gaan hy nog steeds so sê, gaan weg, ek ken jou nie. Weg van my af. Want ons het nie in hom geglo nie. Ons het nie gewandel volgens wat hy graag wil hê, ons moet doen nie. Ons gaan sukkel. Nou kom ons by Kolossense 2 vers 5. Kom ons gaan kyk na Filippense 1 vers 29. Ek het nog baie goedies hier, soos my is die groene. Ek is hele groene sê, sal het sê, kom daar. Groene, is hele groene leekie, ek het een groene leekie. Hy sê 1 vers 29, kom ons kyk wat staan daar so. Hy sê, ek stel voor as hulle nie bybly met die skrif nie, om dit sommer net neer te skryf, julle weet wat is die tema, ek kon sê daar kreeg, hy sê, omdat dit aan julle terwille van Christus genadiglik gegee is, wat is dit? Die vorige versie sê daar so, hy sê, ons het tot redding gekom, hy sê, nou die redding, dit is wat hy van praat, kom nou mense, dit is wat hy van praat, en onthou nou, ons het geloof hê in ons redding, ons het geloof hê in Christus, ons het geloof hê in die krag van die Heilige Gees, en ons het geloof hê in God, as die skepper van die hemel en die aarde. Hy sê, omdat dit aan julle terwille van Christus genadiglik gegee is, met ander woorde is genade, dit is barmhartigheid wat oor aan ons gegee is, is om nie alleen net in hom te glo nie, maar ook vir hom te ly, terwyl julle dieselfde stryd het as wat julle in my gesin, my gesien het en nou van my hoor. Paulus is hier so wat hy skryf, maar dit is wat dit gaan. Hy sê, dit is aan julle genadiglik gegee. Genadiglik gegee. Efesiërs 3 vers 16 tot 17. Ons gaan nog weet, dit is by my nie gauw nie, en ek hoop julle sin is afgegeen en ek hoop julle sin is opdaan. Maar uit Efesiërs 3 vers 16 en 17, kom ons gaan kyk daar so, hy sê, dat hy aan julle mag gee, na die rykdom van sy heerlikheid, wie sta hy? Christus, God die Vader, die Heilige Gees, die Seun, die heerlikheid om my krag versterk te word deur sy Gees in die innerlike mens. Hy sê sodat, kyk hierso, hy sê sodat Christus deur die geloof in julle harte kan woon, julle wat in die liefde gewortel en gegrond is. Nou die Engelse Bybel sê dit baie lekkerder vir my. Hy sê so that Christ may dwell in you. Dis mos. Hoor wat hy sê. Hy sê, so that Christ may dwell in us. As ons sê, ja, maar Jesus woon in my, dit is, ons weet die Engelse woord, verkoop vir huis, en soos op het plan, ons noem het op het kom, dit is ons so, maar ons sê, ons Afrikaner praat ons nie so, ons sê, is hy huis. Ja, ons sê, ja, dit is so. Of het een klein huis, een groot huis, een plaas huis, of wat sy huis is, dit is sy huis. Maar kom in Engels en hy sê, so that Christ may dwell in us. Hoek julle daar wat hy sê, die Gees van God maak hom die binnen in ons sy woning, dat hy hier kan rondbeweeg. En hy sê, dit is amazing man, come on, dit kan ons nie net, ja wat, okay, ja, Christ dwell in me, okay, dit is cool man. Yeah, awesome! Want dit is deur die krag wat binnen ons is, wat ons kan kom en ons kan, te midde van wat so omstandighede, situasies en siektes en al die goed, kan ons nog steeds bly moedig wees. Ek sê nie, ons raak nooit moedeloos nie. Dis nie wat ek sê nie. Ek sê ook nie, ons mag nooit huil of beswaard wees. Dis nie wat ek sê nie, maar ek sê ook nie, ons sal nooit val nie. Dit is nie hoe ons val nie, dit is hoe ons daar opstaan. En ons sê, Here, hier gaan ek beter doen met die kracht wat die binnen my is, want is net die kracht wat die weer kan opstaan. En ons kom en ons kan een bende storm loop, en
ons gaan weet, al val daar 1000 aan die kant en 10000 aan die kant, die psalmdigter sê ook vir ons, hy sê, na jou toe sal geen onheil kom, en ek sal jou beskerm, en jy sal niks oorkom. Daai geloof, dit is Johannes 1 vers 12 tot 13, hy sê, want die kleer is uit jou by, hoe die wit het, as jylle wit het, my voet. Johannes 1 vers 12 tot 13, is hy sê, nou, ek wil ook nou net vir jou by sê, ons is nou die begin van Johannes, en as jy daar so iets wil skryf by Johannes, daar so, dat elke evangelie gee Jesus as een spesifieke manier, gee hom voor, en Johannes sê, dit is die Seun van God, the Son of God, hy stel Christus voor as the Son of God, maar die Seun van God, hy sê hier so vers 12 en 13, hy sê, maar allemaal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word, aan hulle wat in sy naam glo. Nou, luister nou hier so, nou kom ons nou weer op dan met die Engels en met die ander tale so. Hy sê, die wat hom in Afrikaans staan, die wat hom aangeneem het. Ok? Maar luister wat sê die Engels. Hy sê die Afrikaans van die Engels, ok. Die Engels sê, he who received Christ. In ander woorde, die wat hom die wat hom ontvang, dit klink ons beter. Vir my as een Afrikaans sprekende boerseentjie, sê daar so om hom aan te neem, dit voel vir my amper soos een weeskind wat ek aanneem. Nee? Hy is deel van my, maar hy is ook nie heeltemal deel van my. Hallo, hoor jy wat ek sê? Dit is hoe ek dink. Ek dink wat ek is stupid, maar verder dit my. So, maar as ek iemand kom en ek ontvang om in my huis, wat doen ek? Hy word deel van my huis. Is dit nie so nie? Kom, jy ontvang om ons. Dit is nou iemand dat hy kom inbreek nie. Hy kom, hey, hallo, ek is so blij om te sê, kom toch net hier so in. Dat is so. En dit is dit wat ons ontvang. Ja, ons neem Jesus aan, as ons persoonlijke verlosser is, saligmaker, maar ons ontvang die binnen ons. Dit is daar waar hy sê. Die wat hom ontvang, het hy die mag gegee om kinders van God genoem te word. Verstaan jy, dit is nou 'n bietjie 'n ander aspek en 'n ander manier om te kyk na die geloof in Christus, né? Die geloof in Christus, wat beteken dit? Dit is om Jesus te kan ontvang. Hierso binnekant in my. Hy sê in 1 Tessalonisense 1 vers 6, hy sê word met verdrukking ontvang. Hy sê hy word met verdrukking ontvang. En dan kry ons deur daai verdrukking, dan ontvang ons met blydskap, dan ontvang ons die blydskap van die Heilige Gees. Kom aan mense, hoe kan ons die blydskap van die Heilige Gees ontvang? Het jy al daaraan gedink? Hoe gebeur dit dat as ons begin sing, maak nie saak hoe ek voel het neergedruk of ons moedig of gemoed gevoeterd of wat ook al, alles is deur mekaar en ek voel of ek wil in sak en as gaan sit en ek begin worship, ek begin aan bid en ek begin sing vir die Here en ek voel die binne in my begin hy, ek weet of die Here soos met my is en so, nou begin ek voel, maar luister hier so, ek is altyd opgewonde as ek in die kerk toe kom, want ek weet, luister, ons gaan nou sing, en dit is net daar, dit is net om net so te leer, dat ek raak nou blyer, en raak van alle lekkerder, en ek wil nie opboem nie, en ek moet opboem, ek sê, lis om op te hoeneer, en dat is goed wat moet gebeur, die blydskap, wat ek hier so kry, ons ontvang dit, dit is wat gebeur, hy sê, ons ontvang dit, want dit is deel, luister hier so, wat is die vrug van die gees? Nou kan jy aan. Die wil antwoord. Blydskap. Vrede, liefde.
Jy moet daarmee praat, soblief. Goedheid en guns en saamhoedigheid self lees, en jy sê, ek kan nie eens klim hoor. Awesome. Dit is ook cool, maar so. Maar wat is daar, wat is deel van die ding wat ons daar so kry? Is dit die blijdschap nie? Is dit? Ja! Met ander woorde, dit is daar, ons moet dit net vat, ons moet dit ontvang, ons moet dit deel maak van ons. En ek weet, ons koop hier in die dorpbron, dan lyk ons as ons suurpruime geëet het, jylle al, hy is hier goed geëet, dit is hier so skrikkelijk, my kiewe trek van ons om mekaar, wat voel alles hier so, as, of as ek sien iemand, my maal het hy goed, so die sier het so geëet, so geëet, en as ek dit so kyk, en dan trek die goed al plaat, wat ek nog geklop. So, ons loop so suurpruime in die dorpbron, op wat ek, die ander loop nie so suurpruime, jy weet nie so wat die moet uit, maar jy sal tjie. Ja, ek oom die kinder, dat ek, ja, ons het al ons het al gesien. En hy sies, hallo, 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 hallo. Ga die mense net aan so, blijdschap. Hey, hallo, hallo, hallo met jou. Hey, lekker man. Awesome. Gaat het goed met jou? Ja, hoekom? Ek sies, maar ek, die Heere is goed vir ons. Awesome man, dat is die Heere. Hoekom gaan het goed met ons? Die Heere is goed vir ons. Come on man, mense luister, ons het so een amazing ding wat deel is van ons, wat ons so baie keer afskeep. En ek sê nie, dit is ons geloof in Christus wat ons afskeep nie, maar ek sê vir julle, dit is die werking van die Gees van God in ons wat ons afskeep. Hallo, is julle met my? Dis die werking, ons wil nie toelaat dat die Heilige Gees binnen in ons werk en binnen in ons kom verander nie. Hoeveel keer het ek al gehoor, ek is wat ek is. Ek is een, kom maar sê, nou ander, ek sal Eelbrecht, kom ons sê dit nie. Ek is een bisse, ek is wat ek is. Dit is nonsens daar. Ek, my van sê absoluut niks van my nie. Ek is Dave, een seun van God. Gevul met jylle gegees, en ek wil met alles wat binnen my is, ek kreeg nie altyd recht, maar met alles wat binnen my is, wil ek my Heere dien, in gees en in waarheid. En ek wil hy my hele leven oorheers, nie soos een marionet, en ek wil hy op die dakje wees nie, so, maar hy moet kan kom, en hy moet my kan leid, en hy moet my kan rig, en hy moet my kan wees, en ek moet daar nie kan verstaan, my Lord, your word is a lamp unto my feet. En ek soek nie net een lampie vir my voeten. Ek soek een spotlight. Een geweldige groot skerp lig wat ek hier voor my kan iets kyk. En ek wil alles sien. Daar so in die Kalahari het ons ons spotlight so gedraai. En alle moet een skeem so toe, en alle ene skeem so toe. Hoekom? Dat ons alles kan sien. Hy bok ons nog bezig om daar 3 meek uit te kom, daar te kom en sê nie, like, opies voor hom blink, so dat weet hy, daar is gevaar. Dit is wat ek wil hê, die Heere se woord moet vir my so wees, hy moet so lig dat ek om sê, o, daar is hy, nee, ek sien jou, pas op, dankie Heere, ek het al gesien. Maar ons laat toe, dat hy lig wat daar vir ons is, dat ons omvat en ons sit om onder een ding neer. Daar sê, en hy bly daar so. En dan strijk hulle, val ons, en ons stap ons toer, en ons val ons kana uit, en al sê dit in, en ons verstaan nie hoekom. Want luister, want ons geloof in Christus, dit wat ek nou van gepraat het, die so, is nie wat dit veronderstel is om te wees, is nie wat dit moet wees. Jy is nie op die plek wat jy veronderstel is om te wees. Jy is op een plek waar God nie wil hê jy moet wees. Hy wil hê ek en jy as sy kinders moet nabij aan hom wees, so dat hoekom, so dat hy ons kan beskerm. Luister, ek gaan gewoon vir julle hierdie ding verduidelik, want is waar ek jy aangaan, is het reg? Ek jy ons het net een dienst op een sondag, op een sondag, en is waar skryf dat jy aangaan, is het reg vir julle? Ok, hallo, is het reg? Ok, het iemand iets in die oond? Alles, ek kom jyra vir julle. Dat is dit. As ons kom, en ons, kom het sê nie so, hierdie hekke wat nie by die kerk is, elke dag is het nog toe.
As dit nie die COVID was nie, sou hulle in elk geval nog toe gewees het. Hoekom? Want daar speel sulke klein mannetjies wat hier so wat hier rondry en rondhardloop met die bicycles en die scooters en al die goed. Hoekom hou ons hier ek toe? Om hulle te straf. Om hulle veilig te hou. Alright, so met ander woorde, daar is sekere grenslyne wat ons ons stel. Kom nou, daar is sekere grenslyne wat ons stel. Hoekom stel ons dit? Om obviously natuurlik om mense op weet om die kinders goed op te voed en daar laat goedjies, maar ook om hulle te beskerm en hulle veilig te hou. Nie te sê hulle moet so veilig wees dat hulle in die stand en die stoote van die lewe gewoon kan raak nie, maar dat daar sekere dinge is, ons wil ons nog nie die duivelplek gee, maar hoe die hek kom dat hulle daar so kan uitry en dan nou is daar nou gebeur iets, hulle word aangeval of word omgery of wat ook al nie. Dit is ons wat ons doen. Nou dieselfde, God maak dieselfde vir ons, met die woord wat hy vir ons gee, met Jesus wat hy vir ons gegee het, wat ons verlossing kan ontvang en deur sy wonde sal ons gewees en met die vuur, die krag en die totaliteit van die Heilige Gees wat oor ons uitgestort word, is daar sekere grenslyne waarom ons beweeg. Nie om ons te vaksaar te gee en daai goed nie, maar om ons te beskerm. Dink julle, luister vir my, dink julle as ons waaragtig waar God dien met alles wat binne in ons is, gaan ons slegte besluite maak? Ek dink ek seker nog. Nou gaan ek jou vra, maak ons slegte besluite? Nou ek gaan sommer eers antwoord, ek maak baie. Kom, maak ons slegte besluite? Neem ons slegte besluite? Ja, ons doen. Hoekom gebeur dit? Na aanleiding wat ek nou gesê het, is eintlik maklik. Ons raad pleeg nie die skepper van die hemel en die aarde nie. Hallo, ons raad pleeg nie en vra vir die Here, is dit reg wat ek wil gaan doen nie. Ek praat nie eers van om te gaan kies wat die klere jy wil aantrek vandag ons nie. Ek praat nou van intense goed, weet, groot, groot, groot besluit, wat nie ligtelik geneem kan word. Dan kom ek op die punt, as ons nou daarmee recht moet kom, die punt, dan rij jy, maar ek gaan gauw, ek gaan gauw, ek moet door toe rij, ek moet gauw dit gaan voel, gaan kry, recht is ons. Vra ons ooit, Here, is dit die rechte ding om te doen? Is dit nou tyd om dit te doen? Nee, ons doen het. Die woord sê, ons moet God ken in alles wat ons doen. Maar ken ons God in alles wat ons doen? Nee, ons ken God in alles wat ons doen. Ons geloof, daai wat ek nou verduidelik het, dit wat ons het, hierso is God gee dit vir ons. Dat ons moet dit ontvang, ons moet dit aanneem, ons moet dit deel maak van ons hier binne. Anderste het jy niks. Wat beteken dit om in Jesus Christus te glo? Wat beteken dit vir jou? En met dit wat jy gehoor het vandag, wat gaan jy as persoon en as individu daaromtrent doen? Iemand het inderdaad aan my toe gekom, toe sê die persoon vir my, die persoon sê vir my, weet jy, ek het nie, ek sit om werk te kry, ek het nie matriek. En die plek het my gebel, ek het my CV ingegee, en het gesê, as ek net matriek gehad het, het ek werk gekry. Sê ek, alright, dis nou jammer om dit nou so te hoor. Ek sê, maar ek wil jou goeie iets vraag, sê druk in die vraag, sê ja, ek sê, wat gaan jy nou doen? Kom, wat gaan jy nou omtrent doen? Nee, ek gaan maar seker my matriek moet skryf. Ek sê nou toe. Dit is ons te hoe dit ons te werk. Nou met dit wat jy ontvang het vandag, die informatie wat jy gekry het, al wat ek vir jou gaan vra nou, is, wat gaan jy met dit doen? Wat gaan jy daar omtrent doen? Gaan ek en jy besluit om ons heel in orde te kry, of gaan ons maar antwoorders soos wat ons doen? Wie hierso is, of dink hy is op die plek waar hy veronderstel is om te wees met die Here? Wat ek jou vertel, dan gaan
mense wees wat gaan sê, ja, ek is op die regte plek. Want daar is altyd iets wat nog gewerk moet word. Want ek en jy is nooit, is nie perfect nie. Ons is nie volmaak. Ons is in die in 'n wêreld wat boos is, wat sleg is, en wat vol duivels drek is. En ons het die Heilige Gees nodig om dit vir ons uit te wys, en ons te waarsku. En ons moet onderskei dat vermoë en ander, wat nou wat God vir ons gee, om dit te kan identifiseer. Amen.